1 man, 12 ure en 40 gedriepote. Akteur Ben Kreer is al die afgelope 3 dae aan het voorberei vir môre se groot rekordpoging. Ben, 40 potjies is omtrent 'n uitdaging. Hoe het jy op hierdie idee gekom? Ek was op pad Ermelo toe in 'n kar sonder 'n draadloos. En toen ek nou die 5 liedjies wat ek met my kop het ken 4 keer gesing het, toe begin ek dink, wat kan ek doen by in die bos? Toe ek op universiteit was, het ek myself leer kook. Deur net alles wat ek het in 'n pot te gooi. En dit het toe nou maar so stadig met ter tyd het dit toe nou potjiekos geword. 'N chef sal kreer môre met 'n valkoog dophou en elke potjie proe om seker te maak dis nie brouwerk nie. Ek het 'n plan uitgewerk. Ek het 40 kartondose en elke pot se bestanddele en die resep gaan in daai kartondoos in en die kartondoos staan by die pot. En soos wat ek aangaan as ek 'n stap klaar gemaak het, trek ek hom dood op die resep. Die wins gaan vir liefdadigheidsorganisasies soos Rhino Buddies wat hulle beywer om wilde diere, veral renosters te beskerm en ook die Helpnetfonds wat plekke van veiligheid bied vir mishandelde kinders. Onder die 40 driepote gaan daar onder andere 'n skaapafval, varkskenkel en suurkool en volstruispotjie wees. Lede van die publiek of maatskappye kan dit self koop en daarin weglê of dit aan 'n plaaslike voedingsskema skenk. Danielle de Plooy, Junie in die Bosfees, Mbombela.